Faktorisering, verskil van vierkante. Dis eintlik natuurlik die maklikste een, né? Verskil van vierkante. Kom ons begin net gou. Hoekom praat ons van verskil van vierkante? Ok, nou goed. Omdat dit vierkantsgetalle is. Dis vierkantsgetalle, en wat is 'n vierkantsgetal? Is 'n daai getal maar met daai getal is gelyk aan kwadratiese getal of 'n vierkantsgetal of 'n kwadratiese getal. Goed. Die probleem wat jy het is, gee gou vir my die probleem. 4x kwadraat. 4x kwadraat minus 25. Minus 25 y tot die mag 6. Ok. As jy nie jou vierkantsgetalle ken nie, gaan jy sukkel om hulle te herken. Ja, is 2 en 5. 2 maal 2 is 4 en 5 maal 5 is 25. Ja. So, jy moet eers jou vierkantsgetalle ken. So, dan moet jy kyk na jou eksponent. So, die volgende stap, maak jy jou twee hakies. Hoe gaan daai term ontpunt word? O, die ander belangrike ding van verskil in vierkante. As jy daar nie 'n negatief het nie, kan jy nie verskil in vierkante doen nie. Verskil, wat beteken verskil? Minus. Minus. So, as ek 4x kwadraat plus 25 y tot die 6de mag het, kan ek nie verskil van vierkante hê nie, want ek het nie 'n verskil nie. So, dis hoekom dit verskil van vierkante is. Wat gaan daarin gaan? 2x. 2x. En daar 2x. Ok. Nee? Jy stem met my saam dat 2x maal 2x is gelyk aan 4x kwadraat. Ja. Ok. Wat is my teken? Dit moet 'n minus wees. Nee. Wat is my tekens? Ek wil positief en negatief. Positief in een hakie, negatief in die ander hakie. Maak dit saak? Maak dit saak waar ek die positief en die negatief sit? Nee, omdat net nee, want dit is net twee terme. Ja. Ok. Nou, wat maak ek nou met daai ou? 5 maal 5 is 25, so het gaan 'n 5y tot die mag 3 wees. Ja. Van die mos die mag te plus. Dis reg. Want hy so een term gaan daarso, ander term gaan daarso. Kom ons gaan deur die stappe. Kom ons doen nog een, want ek sien hier's nog 'n verskil van vierkante. 16x kwadraat. Dit kon ek nie doen nie. Kon nie verder gaan van dis. Daar's nog 'n probleem met dit. Kom ons doen nog een. Die volgende probleem is 16x kwadraat minus 4. Wat is die eerste ding wat jy doen? Ek maak twee hakies, ek sit 'n plus in die een, ek sit 'n minus in die ander een. Die orde van die plus en die minus maak nie saak nie. 16x kwadraat, die 4x en 4x. 4 is 2 en 2, daar is jou antwoord. Behalwe, wag 'n bietjie. Wat sien ek nou hier? Wat sien ek nou hier? Ek kan verder vereenvoudig word. Ek kan hom verder vereenvoudig. So wat het ek eintlik hier verkeerd gedoen? Jy het die regte fout. Ek moes eintlik hierdie ou gevat het en gesê, wag. Kom ek haal eers 'n 4 uit. Dan bly daar 'n 4x kwadraat minus 1 oor, stem jy saam? Moenie vergeet dat 1 'n vierkantsgetal is nie. Dan het ek 4 en dan het ek doen presies dieselfde hakie, plus, minus, ek het 'n 2x, ek het 'n 2x, ek het 'n minus 1, ek het 'n plus 1. Daar is jou antwoord. Ek kon natuurlik, hierdie is nie verkeerd nie, ek kan mos nou sien, o maar wag, hier het ek 4 en 2. Ok, so ek kan by hierdie hakkie 'n 2 uithaal, dan bly daar 'n 2x plus 1 oor, nê? En ek kan by hierdie hakkie ook 'n 2 uithaal, dan bly daar 'n 2 en dan het ek 'n 2x minus 1. O, en dan daai kan ek mos nou, en dan kry ek 4 en dan het ek 2x plus 1 en 2x minus 1. So ek kon heeltemal logies van hier af soontoe gegaan het. Dit is ook reg, ek kom by dieselfde antwoord uit. Dis net half makliker om eers daai 4 uit te haal, want dalk vergeet jy nou, o, ek kan dit ook nog met mekaar maal. Verskil van vierkante. Die groot storie is, jy moet jou vierkantsgetalle ken, en dan moet jy maar net hierdie patroontjie, resepie, noem hom wat jy wil, hakkie, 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 daar, plus, minus, daar. That's your recipe. Dis jou resep.